Les 12 vanaf 14 tot 20 September. Die kruis verhoor en aan die kruis deurboor. Sabbatmiddag se gedeelte. Ons geheueteks is Eloi, Eloi, lama sabachthani. Wat? As dit vertaal word, beteken my God, waarom het u my verlaat? Ek is Liefiekien. Ek doen vir ons hierdie week se lesie. Ek staan in vir David wat siek is. Ek bevra dat julle vir my gebed sal doen en dat hy gou-gou beter mag word. Kom ons sluit ons oë. Baie dankie ons Vader. Vir hierdie geleentheid wat U ons bied, om U woord te open en daaruit te leer. Mag U my seën, mag U deur my spreek, en mag U naam verhoog en verheerlik word. Ons vra dit van U, in Jesus se naam. Amen. Markus 15 vorm die kern van die passieverhaal. Dit behels die verhoor van Jesus, sy ter dood veroordeling, hoe die soldate 'n bespotting van hom maak, sy kruisiging en dan sy dood en ter aardbestelling. Die besonderhede in hierdie hoofstuk is strak en lewensgetrou. Waarskynlik het die skrywer gevoel dat die feite self afdoende is. Ironie speel deurgaans 'n belangrike rol in hierdie hoofstuk. Derhalwe kan die leser baat vind by 'n duidelike definisie in hierdie begrip. Daar's 3 kenmerke. Nommer 1. Dit bevat 2 betekenisvlakke. 2. Wat strydig of kontrasterend is, en 3, met 'n karakter in die vertelling wat nie daardie ironie raak sien nie en wat nie besef wat besig is om te gebeur nie en wat boonop nie besef dat hy of sy die een is wat die gevolge gaan dra nie. In Pilatus se vraag, is jy die koning van die Jode? En die soldate wat spot dryf in die bordjie bo aan die kruis en aan in die gekskeerdery en die godsdienstige leiers wat vir Jesus sê, ander het hy gered, homself kan hy nie red nie. En in Josef en Amartia se onverwagte verskyning sien ons van dees week hoe dat hoofstuk 15 deur spek van pynlike ironie is. Voorbeelde van ironie wat nietemin kragtige waarhede oor die dood van Jesus en die betekenis daarvan aan die lig bring. Amen.